Weet jy, as ek vir jou in kort moet vertel, is dit vir my een menselike story oor een groep mense wat allemaal deur hulle afsonderlike passies gedryf word en dan in oomblikke of op een spesifieke oomblik, in een spesifieke oomblik, een besluit neem, soos ons allemaal weet, wat nie deurdag is nie. En die reperkusies daarvan is nogal baie erg. Ek weet die titel kan in een seker mate verleidend wees en verwarrend ook wees. Maar, want dit gaan nie oor Mannetjies Roo, of dit is nie een biografiese film oor Mannetjies Roo se lewe nie. Maar dit is een baie belangrike element in die film, vooral vir die hoofkarakter wat Ian Robert speel. Die hele concept van die Mannetjies Roo gedachte, van die icoon gedachte, kom van Chris Thor af. Die hele idee wat Chris altijd gehad het, was die iconische figuur wat Mannetjies in die Karoo was en later in die hele land geword het. Het is gebaseer op die verhoogstuk Stuur Goed aan Mannetjies Roo wat Chris Thor en Salas de Jaar geskryf het. En dit gaan oor konflik tussen twee vrouwens op die plaas, een vrou wat daar aankom op die plaas, een boer wat een geheim wegsteek van sy vrou en dan kom die geheim uit en dan is daar konflik op die plaas tussen die twee vrouwens en die kind wat ons nie weet aan wie die kind behoort nie. En ja, dis min of meer al wat ek kan verklap van die story en dan ontwikkel daar nog een hogere drama. Wel, die hoofkarakter vir my is die Karoo. Ek kan regtig vir hulle sê, ons het allemaal totaal verlief geraak, dit is hierdie karakter wat net ontstaan het toe ons daar gaan skiet het. So dit is net magies dat het daar afspeel en wat hulle mee sien, maar ek dink regtig waar wat Chris Thor met sy draaiboek reg gekry het en Paul Eilers met sy geweldige sympathie en verstaan van menswees, dink ek is vir my die een van die menslikste tekste waarmee ek in 'n lang tyd gewerk het. Vir my die weerloosheid en jy weet, om het so te stel, dat ons allemaal weer, die mens kan beeldskoon mooi wees, en dan weet ons, ons kan absoluut akelig lelik wees. En op een baie klein, wonderlijke, intense manier, en sensitieve manier, vat Paul dit vir my saam in hierdie film. Ek dink die bekoring lê daarin, dat lirieke regse liedjies is so verweef in Afrikaanse kultuur, en ek dink mense voel asof hulle huis toe kom as hulle na hul musiek luister. So dit het daai melankolie, daai nostalgie en dit maak jou voel asof jy deel is van iets groters. Ek dink Lorica, haar musiek, die goeie akteurs en dan die wye oop Karoo waarin ons geskiet het en ons het gevrek van die koue kan ek gesê. 'N ongelooflike groot wye vlaktes en die windpompe in die huis met die twee windpompe, dis al wat daar was. Dis al. Ek dink die Mannetjies gaan my kwalik neem as ek vertel dat toe die CD uitgekom het Mannetjies, toe het Lorica en Chris, toe was ons sulke jong mense soos julle, het hulle ons uitgenooi om te kom luister na die eerste keer wanneer die CD in hulle huis gespeel word. En toe het hulle Mannetjies opgenooi, onthou jy? En toe het ek en Mannetjies die eerste keer saam by Halvenhout binne die produksiespan, het ons saam na daai ding geluister. En ek het nie geweet, so'n great springbok kan huil nie.